Baie dankie, Tanya, vir die bemoediging. Tanya is in Kanada en sy doen die coaching en sy doen so goed daarop. Sy en haar man Bennett doen karnivoor en hulle is baie suksesvol. So hier gaan ons nou so 'n bietjie 'n biltongkie maak en hierdie is nou al die pad van Suid-Afrika af daar na Kanada toe. Ja, ons is so dankbaar oor al die internasionale coaching vriende en baie dankbaar vir hulle almal en hulle praat almal Afrikaans. So dit is net 'n groot voorreg vir ons om in Afrikaans reg oor die wêreld kan praat en die coaching te kan doen. Baie dankbaar daaroor. My nommer is in die bio, Karnivoor Ketovore Coaching. What's up, man? Ons het mindset episode 30 môreoggend 10:00 Suid-Afrika tyd en mindset 31 volgende week Donderdag aand 6:00 en dit is waar jy mense soos Tanya kan ontmoet. Ek dink Tanya sal die 6:00 ene maak. Sy maak gewoonlik die aandaanbiedinge in Suid-Afrika tyd. What's up, man? Die bootcamps is op Google Meet waar jy coaching vriende kan ontmoet, mindset bootcamps, en dan het ons opvoedkundige bootcamps. Ons doen nou die longe bootcamp Sondag. Ons het volgende die bloedgroep bootcamp afgehandel. Die coaching is op WhatsApp video call. Jy kry resepte en 'n accountability partner.